dink die verskil tussen wat jy onthou wil word en wat jy gaan onthou gaan word is te groot. Die Griekse psalms was is 'n hoogtepunt en dit is hoekom mense 'n mens ken. Maar dis nie vir my ek het nie eers gedink ek doen iets spesiaals nie. Ek het gedoen geskryf 'n digbundel en dis dit. En 'n digbundel weet jy self 400, 500 dan jy verskriklik baie verkoop. En in elk geval die dag toe ek die bundel by die uitgewer hou gee, toe ek sal nou nog onthou staan hy in die gang. Die uitgewer met die boek so en hy sê nee, hy glo dit sal verkoop nie, in elk geval moet hulle net eers die taal versorg. Met ander woorde, ek skaam my nie oor die Griekse psalms laat ek so sê. Ek dink natuurlik my groter bydrae lê op die paar jeugboeke wat ek geskryf het en dan hierdie laaste paar historiese romans is vir my belangrik. Maar jy moet nie vir 'n skrywer vra wat's belangrik nie, want dit is nie noodwendig wat die lesers gaan dink nie. My kan daarom aan verkope sien. So ek sal baie graag onthou wil word vir iemand wat nêrens gepas het in die letterkunde nie. Jy moenie vir my kan sê hy is in daai genre of hy's in daai boksie of hy's 'n 60er of 80er nie, want hulle het eers vir my eendag gevra saam met wie wil ek gegroepeer word in die skryfwêreld. Toe was my arrogante antwoord saam met Hans Du Plessis. En dit is vir my belangrik.